ek is 'n non-alcoholic want ek drink nie wyn nie. I wake up in the morning met 'n kop wat die pyn nie en ek focus. I like die pad van my hopeless. 'N Goeie rol model, bly conscious and sober in temptation. One of my friends you see, want ons verstaan mekaar so goed as if we meant to be living in balance. Is om vir jouself te kan sorg, jy dankvol van ons literacy kom van alcohol misbruik. Kom wanneer jy wil te ver gaan, jou vriende wil impress en babbel las in die kerk. Laat my niks sien wat gebeur, wat kan ook niks maak en nog nooit sal ek dat alcohol my liewe beskadig. Cause a mindset wat positief en vers is, hou wat ek het op datum en een stijl wat klasse sien om te dink. Wat baie mens het, maar jy is een non-alcoholic wat jy kan niet spaar. Soos jy kan sien, no I don't in my radio currency. My bolle kan niet zijn, cause I don't smoke ensies. Hoekom maar nie, want het is ongezond, kost te veel, dan moet jy nog met allemaal deel. Hier is daar genoeg sierstof vir elke mens op die aarde. Hoekom moet ek een koolstofdioxide in asem en het baatie? Te hou vir jou soos een laan en kan nie eens lees wat op een sigaretbok staan nie. Help my land, ons het een probleem hier. Is tragisch om te sien hoe jy jou geld uit brand en is onmondelik. Ek meen is onnodig, hoekom jy sal jy ophangende nodige slechte gewoont is alcohol en sigarette. No not for me, dus hoe kom ek vloei soos water in die eerste rivier. En dat jy doen wat ek doen nie voel, jy nes die soe waarop ek kom kan jy maar soos ek wies. Oh.